Vanaans mag ons alleenlik vir U. Our desire, Lord, is to do nothing but Your will and to please You, Jesus. So tonight, God, as we come together as Your children, Father, I pray that You will be glorified. Not only in tonight, not only in this gathering, not only in what we do and sing and say here, Father God, but in every part of our lives. We want to come tonight, Lord Jesus, and say, come and take the throne, Lord, of our lives. You are in control. Come, Lord Jesus, and be Lord of all. We want to honor and praise You tonight, God. Thank You so much that You are who You say You are. And You do what You say You would do, Father God. And You've done what You said You would do. Thank You, Jesus, that we get to sing unto You tonight. Mm. We bring You all glory and all honor in Jesus' name. Amen. Vriende en familie, wil julle nie sommer saam met ons staan? Net daar waar jy is. Ons is so bly om elkeen van julle te sien en die van julle wat saam met ons aanlyn ingeskakel is, baie, baie welkom. Moenie die braai te lank los nie, net nou brand jou vleisie, wees versigtig. Ons het nog 'n bietjie plek gehad vanaand, so next time maak seker julle bespreek vir die diens, dit sal uitstekend wees. Maar vir die van julle wat hierso is, ons is so bly om elkeen van julle te sien en ons gaan sommer die geleentheid gebruik in die eerste lied om die tiendes en die offerande op te neem, maar ons is so bly. Ons is so bly dat ons die Here se naam kan groot maak en saam kan sing en 'n familie wees. So we can do this, right? I'm sure it's socially distanced.
okay, as jy vir almal of iemand naby jou 'n elbow bump gee. As jy nou na die ou langs jou kyk en dink ek wou nog altyd hierdie ou bykom met 'n elmboog. Ja, ek hoor hoe giggel julle daai kant. Dis mede van 'n merwes daai wat so te kere gaan. Ek sien julle. Nou is nie die geleentheid nie, sies. Maar in elk geval, ons gaan gou saam bid en dan gaan ons heerlik in die aanbidding inklim. Won't you close your eyes with me, please? Lord, what a wonderful privilege it is to be here tonight and to be able to honor and worship and praise you, Father. God, tonight we don't want to come with a preconceived idea of who you should be in our lives, Father, or how your role should look in our lives. We want to come and lay our lives down and say, Father God, have your way. Come and be the king of our lives, Father God. Lord, we want to put that shopping list aside. We want to put that prescribed concept of who you are aside, and we want to look at the word squarely and say, here we are, Jesus, come and speak to us. Teach us who you are. Lord, and there where we might have an idea or some kind of thing of what we think you should be, come and help us to understand biblically who you are. And may we put those pictures and those ideas and then all that stuff aside. Say, Jesus, come and have your way in our hearts and in our lives. Mm. And as we're going to sing now, Jesus. Lord, be king. Be king. Be in king, Jesus' king. Most wonderful name. Yes. We have heard the thunder, we have seen the storm, echoes of your kingdom coming, rumors of our hope, where one day we will stand before you, Lord. Our altogether beautiful reward. And we will give! And we will give! Glory, bring you honor, the King of all kings. You deserve our everything. We lift our voices with your praises. Jesus, you are. Walk in darkness, though now we see in part. Right now we're warmed by the burning flames of the fire in our hearts. You promised you would lead us to your throne, where we will worship you with you alone. Bring you honor, King of all kings. You deserve our everything. We will lift our voices with your praises. Jesus, you are our. We will give you glory, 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 yes, we will give you glory, we will give you glory, we will give you glory, glory, glory.
are, King Jesus. Oh, we praise you tonight, Lord. Lord, as this next song, Lord, proclaims that our sins are many, but your mercy is more. Father God, we praise you. We praise you, Lord, for your mercies that are new every morning. Oh, we praise you, Lord. Praise the Lord. His mercy is more. Stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many. His mercy is more. Your mercy that is more always, Jesus.
We thank you. Om die storms in my hart stil te maak. Waar kan ek skuil, as my lewe te swaar raak? Waar kan ek skuil, as ek struikel en val, en my gees bly leeg, sal hy my ophaal, nuwe lewe gee. As ek struikel en val, en my gees bly leeg, sal hy my kom haal, my lewe gee. O Heer, ek smag na u, u liefde nabij. As my lewe te swaar raak, by u kan ek skuil. As ek struikel en val, en my gees bly leeg, sal u my ophaal, nuwe lewe gee. As ek struikel en val, en my gees bly leeg, sal u my kom.
onze Vader, vanavond as ons sing, ek smag na U. Ek smag na U alleen. Here, mag U daardie smagting kom ontmoet. Here, mag U daardie smagting wat in ons harte het, daardie smagting wat in ons gees het, Here. Mag ek so mooi vra dat U asseblief daardie smagting sal kom antwoord. Here, sonder U teenwoordigheid, sonder die persoon van die Heilige Gees, Here, is dit wat ons hier doen op aarde leeg. En Jesus, as ons wat ons doen nie doen met U insig en U voor oë nie, Here, waarvoor doen ons dit? En Vader, wanneer ons die voorbeeld van Jesus volg, mag ons die seuns en dogters wees in wie U sê U 'n welbehaag het. Here, ek kom verklaar vanaand my afhanklikheid van U. Here, soos wat ek nou net gebid het, as dit nie vir U Gees is nie, Here, mag dit leefwoorde wees. As dit nie vir die Gees is nie, Here, gaan dit niks beteken nie. Ek vra Heilige Gees, dat U vir ons die woord sal kom oopbreek. Mag U dit maak soos 'n tweesnerende swaard wat tussen murg en been indring. Mag U iets in ons harte vanaand kom aanwakker, Here. Want Here, soos wat ek U nodig het vanaand, is U soveel ander wat U ook nodig het. Here, mag U ons kom ontmoet. In Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie julle so welkom julle sitplek te neem. Dankie aan die aanbiddingsspan en die tegniese span. Dis altyd so groot bederf. Ek wil vanavond vir elke van julle ook welkom sê van my kant af. Dankie ook vir elke een wat ingeskakel het. Baie welkom. En hierdie laaste ruk is dit vir my asof die prediking in 'n spesifieke rigting ingaan. En dis baie dieselfde. En as ons kyk na vooral hierdie laaste 2 weke, oggend en aanddienste is baie dieselfde. In dieselfde rigting in. En ek is regtig oortuig daarvan dat die Here besig is met iets besonders. En as ons nie gaan agslaan daarop nie, geliefdes, gaan ons mis wat die Here besig is om te doen. Is ons staan op 'n punt waar ons as kerk moet besef wat die Here besig is om te doen en ons het nodig om ag te slaan daarop. Ons het nodig om daaroor te reageer. En ek dink ook nie ons slaan noodwendig die nodige ag daarop wat nodig is nie. Ons slaan nie noodwendig die ag daarop wat die Here wil hê ons moet nie. En so oor die naweek terwyl ons die jeugkonferensie gehad het hier, was een van die vrae wat ons met die kinders bespreek het. As jy hier weggaan en jy ouers vra vir jou, hoe was dit? Wat het jy geleer? Wat gaan jy sê? Gaan jy sê, ag nee, wat dit was alright gewees, of jees, dit was vroeg wat ek hier moes wees, of die worship was nie te bad nie, die ligte was nogal cool. Wat is dit wat jy gaan oordra vandag as jy huis toe gaan? En ek dink ons doen dieselfde wanneer ons kerk toe kom. Ons slaan nie ag noodwendig op dit wat gepreek word nie, ons slaan nie noodwendig ag op dit wat gesê word nie, want die pastoor kan vreeslik opgewonde raak, en jy kan gemotiveerd voel, en jy maak 'n besluit, nou jy gaan die Here onverskrokke dien, en dan wanneer jy by die hek uitstap, dan vergeet jy wat 'n besluit jy gemaak het. Wat gaan ek volgende eet? En geliefdes, dit is hoekom preke nie die wêreld verander nie. Dit is hoekom preke u as gelowige nie verander nie. As preke die verskil was, as preke die verandering gebring het, was hierdie wêreld lankal al anders gewees.
was hierdie wêreld al lank al gesond gewees. Maar preek is nie die antwoord nie. Sien, ek wil nou regtig nie vanaand baklei nie, glad nie. Maar ek wil u eintlik die vraag vra. Is u gereed om te doen wat die Here van ons vra? Ek eenvoudig my boodskap vanaand het getitel Waarlik gereed. Is u en ek waarlik gereed om te doen wat God van ons vra? Is ons waarlik gereed om heiligmaking na te streef? Is ons waarlik gereed om nee te sê vir die vlees? Is ons waarlik gereed om die verskil te wees wat God wil hê ons moet wees? Sien, geliefde, soos wat ek besig is om voor te berei vir hierdie woord, gee die Here my visioen. En ek wil graag met u deel en ek sien, ek is in 'n kerk gebou, taamlik 'n groot kerk. En net so voor die diens begin, stap ek na die gemeente se voorportaal toe. En daar is 'n vrou. Ek het die vrou erken, onmiddellik het ek geweet, sy is 'n vrou van die kerk, sy is 'n vrou wat hier moet wees. En daarom besluit ek toe wel, kan ek vir die deur oopmaak, daar was 'n veiligheidshek gewees en ek sluit die veiligheidshek oop. Maar soos wat ek dit doen, sien ek sy staan met wit papawers in haar hand. En ek maak vir haar die deur oop en ek nooi haar in om in te kom en skielik, want sy vra my, kan ek inkom? En ek sê vir haar, wel, jy is welkom in te kom. Toe sê sy, nee, maar sy wil nou regtig nie iemand anders se plek vat wat in die kerk kan wees nie. Sy wil regtig nou nie iemand anders se geleentheid vat om te kry wat hulle moet kry nie. En sonder om snaaks te wees, dit was 'n verskriklike groot vrou gewees. En na ek haar baie mooi gevra het om in te kom, maar ingenooi het en gesê het, jy vat niemand anders se plek nie, kom, wees deel, wat ook al. Uiteindelik kom sy in die gebou in en sy gaan sit so een kant in die gebou. En het hou op en ek verstaan nie, ek sê, Here, wat gaan hier aan? Wat is dit wat u probeer sê? En die Here sê vir my, soveel keer het ons die geleentheid om in sy teenwoordigheid te wees. Soveel keer het ons die geleentheid om deel te wees van die liggaam van Christus, maar ons kom met soveel verskonings om nie deel te wees nie. Week in week uit word ons geestelik vet gevoer. Ons word lei en sleg soos wat Eli was. En ons kom nie op die punt tot uitvoer van dit wat God van ons verwag nie. En op die einde van die dag het ons hierdie wit papawers wat ons ronddra, wat ons het vrede met dit. Dit is okay met my omstandighede. Dit is okay waar ek trek in my geloof. Dit is okay, ek het vrede daarmee. En op die einde van die dag is ons besig om stadige dood te sterf. Want ons kom nooit tot uitvoer vir dit wat God van ons vra nie. Sien, ons kry baie keer die geleentheid om in te kom. Maar verskoning sal ons gee, hoekom ons nie deel van die beweging van God hoef te wees nie. En dit herinner my toe dadelik aan die gelykenis van die 10 maagde. En jy is welkom saam met my te gaan na Matteus 25 toe. Van vers 1 tot 13. In daardie tyd sal dit met die koninkryk van God gaan, soos met 10 meisies wat met hulle lampe die bruidegom gaan inwag het. 5 van hulle was dwaas, maar die ander 5 was verstandig. Die 5 dwaase meisies het wel hulle lampe saamgeneem, maar geen ekstra olie nie. Die ander 5 daarenteen was verstandig genoeg om, afgesien van hulle lampe, ook nog ekstra olie in houers saam te vat. Toe die bruidegom lank wegbly, het almal vaak geword en aan die slaap geraak. Dit was al teen middernag toe 'n geroep hulle wakker maak. Hier kom die bruidegom, gaan verwelkom hom. Daarop het al die meisies opgespring en hulle lampe begin regkry. Die dwaase vra toe vir die verstandiges, help ons asseblief met 'n bietjie van julle olie, want ons lampe is aan die dood gaan. Ek wil jy moet agslaan daarop, want ons lampe is aan die dood gaan.
Maar die verstandiges het geantwoord, nee, ons kan nie, daar is nie genoeg vir ons allemaal nie. Gaan koop liever vir julle by die winkel. Terwyl die onverstandiges weg was om olie te gaan koop, het die bruidegom opgedaag. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruiloftsfees en die ander van die feesvertrek is gesluit. En die deur van die feesvertrek is gesluit. Later kom die ander meisies toe ook en roep van buite af, meneer, meneer, maak asseblief vir ons oop. Maar hy het teruggeroep, ek ken julle glad nie. Wees dus altyd wakker en gereed, want julle ken nie die precieze datum of tyd van my koms nie. En saam met dit wil ek die volgende noem. Wees altyd wakker en gereed, want julle ken nie die precieze datum of tyd, selfs van dit wat ek wil doen nie. Sien, ons sal besig wees partykeer met die regte goed, ons sal wag vir die bruidegom. Ons sien nie dat hierdie enige een van hierdie 10 meisies iets verkeerd gedoen het nie. Hulle allemaal was besig met die regte goed, hulle het gewag vir die bruidegom om te kom. En soos ek gesê, daar is iets spesifiek wat ons moes opgelet het, toe hulle gevra het vir die olie. Ons sal miskien die regte toerusting hê, maar ons het miskien nie genoeg daarvan nie. Ons mag die regte goed hê voor ons, by ons, ons mag besig wees met die regte goed, maar miskien kan ons nie genoeg hê daarvan nie. Sien, soos hierdie diensmeisies wat dwaas was, het hulle gesê, hulle lampe is besig om dood te gaan. Dit sê nie, hulle lampe was alreeds dood gewees nie. Help ons asseblief, want ons lampe is besig om dood te gaan. So met ander woorde, wanneer ons besig is met die regte goed partykeer, kan dit beteken dat ons lampies besig is om dood te gaan. Hulle olie was nie klaar nie, dit was min. En hoeveel keer sit ons as gelowiges met dieselfde probleem? Ons kom in, en ons hoor die woord, en ons gaan uit. Sonder dat ons dit wat ons geleer het, sonder dat dit wat oorgedra is aan ons, dat ons dit onsin maak. Sonder dat ons iets doen daarmee, en ons word net met die lepel gevoer die heeltyd, en ons word net vet in die gees, en ons word lei, en ons word sleg, want ons kom nooit tot aksie nie. Hoeveel keer val ons in een gemak, en raak ons aan die slaap, sonder om die nodige voorraad te hê. Ons raak baie keer aan die slaap, julle. Hoeveel keer het ons tyd om ons lampe vol te gaan kry? As hulle nie gaan slaap het nie, want ek meen hierdie ander 5 diensmeisies het gesê, ga na die winkel toe, gaan koop vir julle. Hulle het winkel toe gegaan, hulle het gaan koop, en toe hulle by die huis aankom, toe sê die bruidegom, jammer, ek ken julle nie. So ons het tyd om die olie reg te hê. Ons het tyd om die nodige voorraad te kry. Maar wat doen ons? Ons gaan in 'n gemaksone en ons raak lekker in die slaap en ons vergeet daarvan. Ons vergeet baie keer van dit wat voor ons moet lê. Hoekom het hulle nodig gehad om lampe te dra? Want het was donker. Daar's 'n doel, daar's 'n rede vir soveel goed wat ons moet doen. Maar ons verval in 'n gemaksone en ons kom nie tot aksie nie. Daar is vir ons tyd, maar ons gebruik nie die tyd nie. Dit is baie meer gemaklik om in 'n gemaksone te gaan lê en aan die slaap te raak. Hoeveel van ons gaan wakker skrik wanneer die Here besig is met iets? En hoeveel van ons gaan besef dat die Here eintlik hier is? Maar ons lamp is besig om dood te gaan, want ons het nie gaan doen wat nodig was nie. Geliefdes, ek wil regtig nie snaaks wees nie. Maar as jy nie geestelik aan jou verhouding met God werk nie, as jy nie aan jou geestelike spiere werk nie, as jy nie geestelik gaan fiks word nie, hoe gaan ons verwag om by die Here by te bly? As hy besluit, hy beweeg, wil ek nie die een wees wat onfiks is en agterna hardloop nie, want ek gaan morsvrek doodval. Jy sien, hoeveel van ons gaan besef dat die Here hier is, maar ons lamp is besig om dood te gaan. Want ons het nie gaan doen wat nodig was. Ons het nie tyd spandeer in die binnenkamer soos ons moes nie. Ons het nie gesaai soos wat ons moes nie. Ons het nie lief gehad soos wat ons moes nie. Ons was ver te veel in die kerk as wat ons die kerk was. En dit klink vreeslik om te sê, maar dit is die waarheid.
Ons is baie keer te veel in die kerk en te min die kerk. En met dit sê ek, nou nie, moet die kerk toe kom nie, glad nie. Paulus sê, moet nie die onderlinge bijeenkomste misloop soos sommiges die gewoonte het nie. Maar ons het nodig om die hande en voete van Jesus te wees. Ons het nodig om een plek te kom waar ons begin uitvoer. Waar ons begin beweeg. Die vraag dan, hoe hou ek my olie vol? En die eerste punt waar ek vanavond by wil stilstaan, is wanneer ons kyk na hoe ek my lamp vol hou, is om te kyk, wat maak jou lamp leeg? Want het help nie, jy gooi net olie, in meantime is daar een gat of een kraak of een iets wat maak dat jou olie nie vol bly nie. Sê, wat is dit wat maak dat jou lamp se olie minder word? Wat is die rede dat daar nie genoeg olie is nie? Miskien mag het ongehoorsaamheid wees, miskien mag het sonde wees, of net dalk mag het jou gemakzone wees. Dat ons so bezig is om gemakkelijk te wees, dat ons op die einde van die dag nie ons voorraad reg het nie. Dan, wanneer die bruidegom opdaag, is dit te laat. So wanneer ons lampe wil laat brand, as ons genoeg olie wil hê, het ons nodig om uit een gemakzone te klim. Dit is die eerste ding hoe jy olie kan vol kry. Klim met jou gemakzone uit, en ek gaan nou verduidelik hoekom. Jy is welkom asseblief saam met my te gaan na Johannes 15 toe. Johannes 15 vers 16 sê die volgende. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het, om julle in staat te stel, om te gaan vrugte dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee, wat julle ook al in my naam vra. Ons sien hier dat ons vrug moet gaan dra, vrug wat by die bekering pas. Toe ons ja gesê het vir Jesus, was dit nie dat jy lekker makkelijk deur die lewe hoef te gaan nie. Inteendeel. Sê, dit het nie gegaan toe jy ja sê vir Jesus, dat jy skielik volgens Christelike waardes leef nie. Soos ek verlede week gesê het, as jy net lewe met Christelike waardes, is jy besig om 'n lui Christen te wees. Want dit beteken, daar is nie noodwendig verhouding nie. En don't get me wrong, die waarde is so nodig, want het is vrug wat ons dra. Maar op die einde van die dag verlang God verhouding. En hier is die crazy ding. Die vrug wat jy dra, dis kom ek sê, kom uit jou gemakzone uit, die vrug wat jy dra, is nooit vir jouself bedoel nie. Nooit. Jy al ooit een limoenboom gesien, wat van sy eie vrugte eet. Al ooit een avocado peer gesien wat van sy eie vrugte eet. Al ooit een piesangboom gesien met hierdie groot blaar wat hier so skielike tros piesangs kom vat en al ooit. As ek reg verstaan, as 'n vrugte ryp word en hy word nie gepluk nie, gooi die boom hom af. Selfs in die natuur word die vrug wat gegee word, wat geproduseer word, nie vir die bron daarvan gebruik nie. Die vrugte wat een ek produseer, dit wat die Here van ons vra om te produseer, is nooit vir onsself nie. Dis sodat ons kan bedien. Dis sodat ons kan gee. Maar ons gee nie, ons hou vir onsself. Sien, die snaakste ding van ons wandel met die Here is, hoe meer ons van onsself gee, is dit as ons daar net meer van hom kom. Wil jy olie vol kry? Ons het gesing, ek smag na u. Wil u olie vol kry? Begin gee. Begin dit wat die Here hier binnen jou sit, gee. Die tweede ding dan, wat uit dit uitkom is, begin bedien. Leo, maar ek is nou nie een pastoor nie, ek kan nou nie rarig nie voor mense praat nie. Ek is nie evangelis of een profeet nie. Dis ok, begin bedien. Ons elke wat Jesus aangeneem het, is sy verteenwoordiger. Elke liewe een van ons. So met ander woorde, ons het die voorreg en die verantwoordelikheid om God se koninkryk te vestig. Wil jy jou lampie volhou? Begin gee. Matteus 10 vers 8. Hier kom het nou. Matteus 10 vers 8. Hierso het Jesus sy disippels uitgestuur. Ok. Hy sê,
maak siekes gezond, laat dooies opstaan, reinig die met ernstige velziektes, drijf duivels uit, jy het hier die volmag verniet ontvang. Doen daarom jylle werk ook verniet. Daar is min dinge in die lewe om met jou gemakzone uit te klim as om skielik vir iemand te gaan bid om gezond te word. Daar is min dinge wat jou uit die gemakzone uitkry as jy skielik sien hoe het duivel voor jou manifesteer en jy moet om uitdryf. Daar is min goed wat jy so uit die gemakzone uitkry as om die spreekbuis van God te wees. Maar raai wat, ons is geroep daartoe. Dit is een opdracht wat ons gekry het. Ons is te bang om te praat oor demone. Ons is te bang om te praat oor duivels. Ons is te bang om te praat oor siektes en genesing en profesie en die goed, want dit is voorbij. En wat as iemand nou net een valse profeet is? Ons moet verstaan, ons word geroep tot dit toe. Wanneer laas het jy persoon gesien vrykom deur jou gehoorsaamheid? Wanneer laas het jy iemand gesien gesond word, omdat jy net bereid was om te bid? Wanneer laas? Dink gou. Gister? Een week terug? Okay, miskien een maand terug. Ach, weet jy, dis lockdown, miskien een jaar terug. Wanneer laas? Het jy hierdie gesien, wat Jesus opdracht voor gegee het, dier jou eie lewe. Net soos die vrou in die visioen wat ek gehad het, word ons so groot, dat ons nie vir ander kan bid nie. Ons word so moeg en lei, dat ons net geen verandering kan sien nie. En wanneer die geleentheid daar is, staan ons onder selfregverdigheid, dat ons iemand anders sy geleentheid wil wegvat om te kan bedien nie. Die Heer het elke een van ons geroep om dit te kan doen. Sien, jy hoef nie super christen te wees om dit te doen nie, jy hoef nie theologische graad om dit te doen nie, jy hoef regtig nie, al wat jy hoef te doen is om gehoorsaam te wees. Dis al. So mal as wat het mag voel om iets te doen, is daar min dinge wat jy olie so volhou soos dit. Geliefdes, kan ek vir julle sê, daar is min goed wat my tank so volhou, as om te weet, dit was iets verregaande gewees, ek was gehoorsaam in dit, en die Heer het net kom opdaag. Min goed wat my olie so vol maak, min goed soos dit. Dis ook om ek dit vanavond vir julle kan sê. As jy jou geloof wil sien groei, sien ons sê baie keer, ach Heer, ek soek net meer. Doen meer. Dank jy, Alisha. Doen meer. En laas en soos ons lampe kan volhou, is dier heiligmaking. En dit is miskien waar jy nou gaan dink, o, jy gaan ons alweer. Twee ochend in een rij, twee aan in een rij, ek gaan maar aan een kerk gaan soek. Dit is iets significant rondom heiligmaking. En sorry, dit is wat het is. Daar is een rede ook om heiligmaking deel van ons levens moet wees. Daar is een rede ook om ons heilige leven moet leef. Want wanneer ons lampies vol ander goed is, is daar nie plek vir die Heilige Gees nie. Wanneer ons lampies vol gemors is, is daar nie plek vir die olie van God nie. Handelinge 10 vers 38, jy is welkom soontoe te gaan. Terwyl ons soontoe gaan, ook so met die volgende deel, recht hier die Bybel word al gepraat van die salving, as konings gesal was, as daar gepraat word van olie, is dit verteenwoordiging van die teenwoordigheid van God, van die Heilige Gees. Psalm 10 vers 38, ach Psalm, Handelinge 10 vers 38. Julle weet ook hoe God Jesus van Nazareth met die Heilige Gees en met krag gesalf het. Jesus het hier rond gegaan, oral goeie werke gedoen en almal gezond gemaakt wat onder die mag van die duivel was. Want God was by hom. God was by hom. Hoe wil jy in 'n olielamp
olie ronddra as daar grond in is? Hoe wil jy met die olielamp rondloop as daar nie olie in is nie? Is hy besig om sy doel te verrig as hy nie olie in het nie? Nee. Is hy en ek as kinders van God, is ons besig om ons doel te verrig as ons sonder olie rondloop? Nee. Maar wat doen ons? Ons maak hierdie oliekruikie van ons vol bitterheid, ons maak het vol sonde, ons maak het vol selfregverdiging, en op die einde van die dag mis ons die punt totaal en al. En skielik denk jy, nee, my olie gaan te vinnig uit, want ek is besig om uit te brand. Hoekom brand jy uit? Die kerk is skielik baie stil. Hoekom brand ons uit? Want ons is nie die rus van die Here nie. Wil jy nie die rus wees van die Here? Klim met jou gemaksone uit. Wil jy nie die rus wees van die Here? Sê nee vir jou vlees. Net soos wat Jesus die Heilige Gees ontvang het, het ons ook die Heilige Gees ontvang en die krag van hom. Oké, wacht, dat ek net myself regstel. Ons het nie sy krag ontvang nie. Ons het hom ontvang deur wie? En hy kan dan deur ons werk. Dat ek nou nie snaak so goed die preek nie. Maar ons sal krag ontvang om getuies te wees. Ons sal krag ontvang om getuies te wees. Wanneer laas het u getuig oor enig iets? Sien, salving word soveel keer verwys na die Heilige Gees se bekrachtiging in die Bybel. En ons verloor die salving van God, omdat ons rondloop met 'n klomp goed in ons lampe wat nie daar hoort nie. Geliefdes, is u waarlik gereed? Is u waarlik gereed? Het u genoeg voorraad? Vir wanneer God besluit, nou is die tyd, nou is die uur. Ek gaan nou opdaag en ek gaan my gees op alle vlees uitstort, is u werklik gereed daarvoor? Of gaan ons in die gemaksone sit, ons gaan lekker slaapies, en dan wanneer hy hier is, dan skielik wil ons spring. Ek wil graag afsluit. Ons moet verstaan dat God besig is met iets wat ons mag mis as ons nie reg is daarvoor nie. As jy nie intap nie, as jy nie die Here se aangesig gaan soek nie, gaan ons hom mis. Daarom wil ek jy vra vanavond, is jy werklik gereed? Is jy waarlik gereed? Is jy besig om die regte goed in plek te kry vir daardie lamp om aan te hou brand? Is jy besig met selfregverdiging en is jy besig om vrede te hê oor die toestand waarin die wêreld is? Oor ons so vet en moeg geword het soos Eli, dat ons net nie 'n verskil kan bring nie? Die Here waarsku my geliefdes, ons het nodig om te reageer. Ons het nodig om op te tree en ja te sê vir die roepstem van God. Hoe hou ek my lamp vol? Klim met jou gemaksone uit. Begin bedien. En leef heilig. Kom ons bid saam. Here, ons Here, ons kragtige God, ons redder, die verlosser, ons saligmaker. Here, vanaand as ek hier staan, as ek die eerste iemand my hand kan opsteek en sê, Here, hoeveel keer klim ek nie in 'n gemaksone in? En hoeveel keer kan ek nie selfregverdigheid gebruik om nie te doen wat u vir my vra nie? Ek is die eerste een wat dit vanaand kan bely, Here. O Vader, dankie vir u genade. Dankie vir u gees wat ons net kan dryf tot op 'n plek dat ons uit ons gemaksone uitklim. Heer, ek dink die duivel het 'n taktiek dat wanneer ons op die kerkbanke kom sit, ons ore toe gaan. Maar Heer, ek bid en vra, mag u gees so in ons brand, mag u gees onder ons kom brand, Heer, dat ons net op 'n plek sal kom wat ons in radikale gehoorsaamheid sal kan opereer, Heer, en net doen wat u vra. Heer, al mag dit hoe verregaande vir ons lyk. Heere, al mag dit vir ons hoe simpel lyk. Heere, mag ons lampe skoon hou van 'n klomp nonsens.
Holy Spirit, you are a consuming fire, and I pray that you will come, that you will burn within our lives. Here, dat u sal kom wegbrand wat nie daar moet wees nie. En terselfde tyd, Here, mag u die gehoorsaamheid aanbrand. Here, mag u die vlamme wat ons moet dra, Here, mag u dit so groot laat brand. Here, dat wanneer hierdie wêreld na ons kyk, hulle die vrug sal kan sien van die bekering. Here, dat hulle na ons toe sal kan kom en wonder, wat is dit wat jy anders te het? Here, dat ons ongemaklik sal begin raak in ons gemaksone. Here, dat ons ongemaklik sal begin raak wanneer ons nie doen wat U vir ons vra nie. Here, dat ons ongemaklik sal raak wanneer ons die verkeerde sien. Here, dat ons ongemaklik sal raak wanneer ons sien iemand het gebed nodig en ons is nie gehoorsaam nie. Here, kom help ons, wees ons asseblief genadig. Heer, soos Handelinge 1:8 sê, jy sal krag ontvang om 'n getuie te wees. Here, mag U ons kom bekragtig om 'n getuie te wees, om te kan bedien, om vrug te kan deel. En Here, mag U ons krag gee sodat ons heiligmaking na kan streef, dat ons die heiligheid na kan streef en kan nee sê vir sekere goed, Here, sodat ons kan ja sê. Vir dit wat U plan is. So Here, ons kom loof U vanaand, ons prys U. Here, ons sê dankie. Dankie vir die genade voorreg. Here, dankie vir hierdie uitnodiging wat U ons kan toebring. Here, mag ons dit nooit sien as 'n bakleierery nie. Here, mag ons dit nooit sien as 'n Here, vermaning is deel van hoekom die woord daar is. Maar Here, mag ons regtig net hierdie groot uitnodiging ervaar van dit waartoe U kinders roep. Here, mag ons ja sê. Mag ons ja sê. Vader, ek bid en vra dat U saam met ons sal wees hierdie week wat voor lê. Here, mag U aangaande ons die engele opdrag gee om ons te behoed en te bewaar. Here, mag U aangesig oor ons verhef. Mag U ons vooruit beweeg, Here, ons baie gelyk maak met guns en seën. En mag ons ervaar hoe U, God Immanuel, met ons is. In Jesus se naam. Amen. Amen. Geliefdes, ek het nou gepraat oor uit jou gemaak so 'n uitklim en ek wil regtig nie 'n herhaling hê van verlede week nie, maar is daar iemand wat sukkel met asma in die plek vanaand of miskien iemand wat aanlyn kyk wat sukkel met asma? Staan vir my op asseblief, sussie. Geliefde, strek asseblief julle arms uit saam met my. Hemelse Vader, U is ons geneesheer. Here, dankie vir ons sisse wat nou daar staan. En Here, ek bid en vra op hierdie oomblik, mag U deur die Gees kom en U gesondmakende krag, U wonderwerkende krag in haar liggaam kom indruk, Here. Longe, in die naam van Jesus beveel ek jou om oop te trek. Longe, ek beveel jou in die naam van Jesus dat jy sal reg funksioneer soos wat jy geskape is om veronderstel om te werk. Dankie Here vir U genesende krag wat haar nou aanraak. Dankie Here dat ons dit nie hoef te sammen of te beveel nie, maar dat ons dit van U kan vra en dat U getrou en regverdig is. Want Here, U woord sê deur die wonde van Jesus is daar vir ons genesing. En ons spreek nou genesing oor daardie longe in die naam van Jesus Christus. En ons eer U daarvoor in Jesus se kosbare naam. Amen. Amen. Geliefdes, baie dankie dat u hier was vanaand. Dankie dat u die tyd geneem het om in te skakel en deel te wees van die diens op so 'n manier. As u enige gebedsversoeke het, asseblief stuur vir ons 'n WhatsApp na die gemeente se WhatsApp nommer toe en ons sal graag saam met jou bid. Mag jy 'n geseënde week hê, geliefdes, tot die Here ons spaar weer bymekaar te kom. Lekker aand verder.